Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724. Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tyd saam. Ons kyk na geloof en wat geloof regtig is in ons moeilike tye en omstandighede. Johannes 8:24 leer ons 'n baie belangrike les oor geloof. Kom ons gaan kyk, hy sê, daarom kan ek vir julle sê dat julle besig is om God heeltemal mis te loop. Glo in my. Glo dat ek is wie ek sê ek is. Anders gaan julle sonder God sterf. Elke sonde wat julle gedoen het, sal dan teen julle tel. Jesus maak hier 'n groot stelling. Geloof is om in Jesus te glo. Glo in my, in wie ek sê ek is. Ek kom agter my eie geloof. Geloof is nie 'n godsdienst nie. Geloof is nie 'n Christenskap. Of vir my is geloof nie geloof in die Bybel nie. Ek was al meer as eenmal in Jerusalem of Israel. Geloof is nie in die geskiedenis nie. Vir my is geloof in 'n persoon. Jesus Christus, die seun van Josef en Maria, gebore uit die maag, gesterf aan 'n kruis, opgestaan uit die doodheid en nou in 'n lewende verhouding met my, in gesprekke, in gebed, in kommunikasie. Vir my is geloof nie 'n klomp konsepte nie, is nie 'n klomp skrifte nie, is nie 'n klomp boeke nie. Vir my is geloof iets lewendigs in 'n verhouding wat ek met 'n wese het, 'n persoon het, 'n godheid het. En hy sê dis wat redding is. Redding is geloof in 'n verhouding met Jesus Christus. En ek dink dis wat geloof baie keer moeilik maak. Ons maak dit abstrakt. Ons maak dit weird. Ons maak dit baie snaaks. Ek glo in hierdie stoel. Ek het kom sit in hom en ek het dadelik gaan sit. Ek het nie verwag hoor hierdie ding gaan wobble, hierdie ding gaan onder my boude val of ek gaan nou seer kry nie. Ek glo in hierdie stoel en ek het gaan sit op hom. As jy glo in Jesus, dan praat jy met hom. En jy weet hy luister en hy is by jou. Dis nie iets weirds nie, dis nie iets snaaks nie. Partykeer maak ons geloof airy-fairy. En ons maak asof Jesus nie bestaan nie, asof dit geeste en spoke is. Jesus is werklik. En hy sê, geloof is om in my te glo, wie ek is, wat ek gedoen het en hoe ek leef en wat ek vir jou beteken. So, kom ons maak geloof nie moeiliker as wat dit is nie. Geloof is in 'n verhouding met Jesus Christus. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, dankie dat Jesus hier op aarde geloop het, geleef het, geëet en gedrink het, gepraat het, gesterf het, opgestaan het. En vandag sê hy, hier is ek, Jesus. Jy kan my ken en jy kan 'n verhouding met my hê. Dankie daarvoor, Here. Dit is wat geloof is, om u te ken en net 'n pad in 'n verhouding met u te stap. Help ons daarmee, kom ons ongeloof tegemoet. Dankie daarvoor, Here, in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer.